Het jy gesien Peach en Loufie het 'n massive gig by die Quarry die naweek? Yep, I saw. Damn Doomsday. Dit klink hektiek. Kom ons gaan, toe. No, nee, ek kry nie hulle Afrikaanse musiek nie. Waarna luister ons anyway? Dis movement, Messi. Dis like a revolution, moderne Afrikaans. Dis tog waarvoor die Taalmonument staan. Hoop, groei, diversity, you name it. Julle wit mense is weird. Ai, dis tog waarvoor Johannes Kerkorrel en sy Eetkreef Band gedoen het. Hulle musiek is 'n direkte refleksie van politieke uitsprake oor hoe mens voel. Dis diep goed, man. You lost me at Johannes Kerkorrel. Hoekom het julle Afrikaners sulke weird name? Why are all your singers named after kitchen appliances, fruits of ander strange dinge? Nou het jy my verloor. Johannes Kerkorrel, Koos Kombuis, Appel, Piesangskille, Hemelbesem. Van dit sê so lekker, ja, man. Ja. Ai. Maar vir 'n swart girl is jou Afrikaanse musiek nogals on point. Ook net omdat ek 'n whitey het wat aan my afsmeer soos cheap body lotion. Ai, jy bly nog steeds my vriend. Ja.